tyd om te sing. Kom ons begin. Kom ons begin met Here Jesus, ek is klein.
Goeiemôre gemeente. Ek wil net 'n paar afkondigings hanteer. Dit sal tee wees na die tyd. Ons begin die skole hierdie week, so aan al die ouers en kinders en onderwysers. Goeiemôre aan elkeen. Lyk my hierdie. Sy kom ons probeer weer. Lyk my die krinkfluit maak 'n aankom, maak 'n verwelkoming wat mense altyd wil hê nie, maar ja. Goeiemôre aan elkeen. En welkom by vanoggend se diens. Dis 'n baie groot voorreg om dan vanoggend ook by elkeen saam met elkeen van julle te kan kuier en ek hoop en bid dan ook vanoggend saam met u dat daar vir elkeen van ons ek dan net 'n wonderlike bydrae is tot ons geestelike reis. Terwyl ek die fotum gaan voorlees, vra ek asseblief dat die 5 lydenskerse opgesteek word. So dan, soos ek sê, terwyl ons dan voorlees, kom ons buig dan ook saam ons hoofde. Ons is 'n oomblik. U is vir altyd. God van die eeue, God voor die tyd. Ons is 'n asem, U is vir ewig. U wat ons liefhet, altyd getrou. Ons is gebroke, U die geneeser, Jesus, verlosser, redder en vriend. Ons vra die vraag, U is die antwoord. Ons die verdwaaldes, U is die lig. Heilig, heilig, Heer God almagtig. Waardig is die lam wat regeer, al die lof, aanbidding en ere, kom U toe, o Heer. Ek groet U in die naam van God die Vader, Jesus die Seun en die Heilige Gees, genade en vrede vir U, mag dit ook saam met elkeen van ons vanoggend 'n wonderlike deel van ons lewensreis wees. Amen. Kom ons staan en ons loof die Here hartlik saam met 2 bekende lofliedere. Al twee het hulle oorsprong in die rooi jeugsangbundel gehad. Die eerste een is Loof die Here, hy is goed. En direk daarna Ek was eensaam en verlaat. Kom ons staan en ons loof die Here hartlik saam. Ek wil die Here loof.
Ek was eensaam en verlaat, al was mense rondom my. Daar was niemand wat my verstaan, maar die woorde kom teller na my. Kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. Kom na my toe, ek gee rus. Kom na my, staan en nog verward my hand in syne lig. Kry die lewe sin en vind ek rus in hom. Maar die twyfel kom toe weer, is ek kind van God of nie? Maar sy woorde kom helder deur, uit my hande ruk niemand jou nie. Kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. Kom na my toe, ek gee rus. Toe ek opstaan en nog verward my hand in syne lig, kry die lewe sin en vind ek rus in hom. Nie meer eensaam en verlaat, en ek voel nie meer alleen, want die ligkeer is werklik saak, en die las is 'n vreugde is lig. Kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. Kom na my toe, ek gee rus. Toe ek opstaan en nog verward my hand in syne lig, kry die lewe sin en vind ek rus in hom. Baie dankie, kan die sitplek weer inneem. Ek wil vra dat ons vir 'n oomblik stil word voor ons oorgaan na ons aanbiddings- en geloofsbelijdenislied wat by wyse van die Onse Vader gaan wees. En kom ons gebruik die geleentheid om vir iets dankie te sê wat hierdie week gebeur het. Dalk was dit iets goed wat gebeur het, dalk was dit iets minder goed wat gebeur het, maar tog 'n positiewe bydrae gemaak het tot ons lewe. Maar kom ons gebruik hierdie volgende paar sekondes en ons sê vir die Here net vir iets dankie van die afgelope week wat gebeur het. In daardie gemoed wat ons nou terwyl ons bly sit, gaan ons dan nou die Onse Vader saam sing. As geloofsbelijdenislied, maar ook as toewydingslied vir vanoggend se diens. Terwyl ons dan sit, kom ons sing dan ook hierdie lied hartlik saam.
Here ons God, ons kom staan vandag voor U en ons vra dat U ook met ons sal wees in hierdie erediens. Ons kom uit verskillende wêrelde hier tesame. Of ons nou al lank op die dorp bly en of ons net besoekers is wat nou vir 'n rukkie hier so is. Maar U ken elkeen van ons diepste menswees. En elkeen van ons sit vandag hier met 'n behoefte, 'n bekertjie wat volgemaak moet word. En ons wil vandag vir U vra, Here, om dan ook saam met ons hierdie bekertjie vol te maak, sodat ons dit weer kan gaan uitgiet waar daar nodig is. Gebruik hierdie geleentheid, spreek dit ons asseblief, want ons die kinders, ons die dienaars, ons luister. Ons vra dit om U naam se ontwil. Amen. Voor ons dan nou by vanoggend se teksgedeeltes uitkom, inleidende opmerking of twee. Ek het nou in die afgelope week 'n redelike nuwe Afrikaanse fliek gekyk. Ek weet nie wie van julle het al die fliek Dominee Tini gekyk nie. Dit is regtig nog 'n baie indrukwekkende fliek. Partykeer voel dit of die dialoog 'n bietjie vlak is en of die toneelspel soms 'n bietjie aangeplak is en dan praat ons van groot akteurs wat daarin speel soos Frank Opperman en Henriette Gryffenberg wat al diep spore in ons Afrikaanse kultuur getrap het van akteur wees en toneelspel. Maar op 'n stadium in 'n keerpunt van die fliek vra die Dominee Tini se vrou vir hom: "Wie is jy? Want jy is nie die een persoon wie ek leer ken het nie. Jy is nie die persoon wat daai vuur en die vlam en alles gehad nie. Jy is hier as 'n gebluste mens deur die wêreld, deur die lewe en sy kon net sowel bygevoeg het deur die bediening ook." Sy het dit nou nie so pertinent gesê nie. Maar ons moet onsself dan ook die vraag afvra: wie is ek? Want daar is soveel boeke geskryf van God is so groot, God is so heilig, God is hierdie woord, persoon wat mense in een woord kan saamvat nie. As jy ooit miskien op 'n Sondagmiddag of op 'n Saterdag aand as jy nou regtig 'n tydjie oop het, gaan kyk 'n bietjie op Louis Giglio se webtuiste. Hy het 'n pragtige reeks seminare wat hy aanbied en die een reeks waarna ek spesifiek nou wil verwys, sy naam is Indescribable. En die een gaan is hoe groot is God, dat hy die hele heelal in die uitspansel wys en dan op 'n stadium kom hy op die verste ster wat ons as mens kan waarneem. En daar's 'n klein eksie, dit lyk soos 'n klein eksie wat in daardie ster is. En dan kom dit nou daarop neer met sê maar daai X staan vir Christus. Want daai X is gelykstaande aan die Griekse klank wat ons as die CNH wat Christus is, sou uitspreek. Toe sê dit is hoe groot God is. Hy's daar op die verste uitspansel van die hemel wat ons kan waarneem. En dan op 'n tweede praatjie wat hy het, praat hy weer oor die menslike liggaam. En dan breek hy die liggaam op in organe en hy breek dit op in weefsels en hy breek dit op tot op die kleinste atoom of molekuule wat 'n mens kan saamvat. En wat is op daai klein atoompie of molekuuletjie? 'n X. Weereens dat God so groot is, maar tog aan die ander kant ook so fyn aandag gee aan detail om iets wat deel uitmaak van ons almal se DNA kon teken met sy handtekening te sê maar selfs hierdie persoon is ook 'n produk van my en my ingrype. Daarom gaan ons nou vandag kyk maar wie is ek? Dat hierdie groot God wat so groot dinge kan doen en so groot en wyd sy handtekening kan plaas en op so klein fyn plekkies sy handtekening kan plaas. Waar pas ek in? Wie is ek as kind van hom? Dat hy selfs vir my uitgekies het om deel uit te maak van sy lewe of van hom en sy grootheid. Kom ons lees dan eerstens saam 'n gedeelte uit Genesis
5. Ons lees daarvan in vers 18 af saam. Toe Jared 162 was, het hy die vader geword van Henog. Jared het na die geboorte van Henog nog 800 jaar geleef en het seuns en dogters gehad. Jared was dus 962 jaar toe hy gesterf het. Toe Henog 65 was, het hy die vader geword van Matuselag. Hy het naby God geleef en toe was hy nie meer daar nie, want God het hom na hom toe weggeneem. Toe Matuselag 187 was, het hy die vader geword van Lamech. Matuselag het na die geboorte van Lamech nog 782 jaar geleef en het nog seuns en dogters gehad. Matuselag was dus 969 toe hy gesterf het. Toe Lamech 182 was, het hy die vader geword van 'n seun. Hy het die seun Noag genoem, want, het hy gesê, hierdie seun sal ons opbeur in die harde werk met ons hande en in ons swaar kry op die grond wat deur die Here vervloek is. Lamech het na die geboorte van Noag nog 595 jaar geleef. Hy het nog seuns en dogters gehad. Lamech was dus 777 toe hy gesterf het. Toe Noag 500 was, het hy die vader geword van Sem, Gam en Jafet. Ek weet nie wie van u ken die Diamond Dot, ek kom so met nou maar prentjies nie. Maar dit is nog 'n ding wat ek sien in baie mense, se vrye tydverdryf begin plaasvind het. Mens koop hierdie pragtige boksie, 'n pragtige langwerpige boksie, en dan wanneer mens die boksie oopmaak, is daar so dit lyk amper soos 'n vel papier, is net 'n bietjie dikker, en dan is daar ook gom op wat met 'n laagie beskerm is. En nou, soos dat mense daai laagie wat op die gom is afhaal, om by die gom uit te kom, is daar verskillende kleure kolletjies, as ek dit nou so kan noem, wat 'n mens gebruik om op die regte plek te sit. Nou, elke kleur het 'n kode, en dan moet mens nou daai kode se kolletjie gebruik om op daai kleur te sit, sodat daai kolletjie op sy regte plek kan wees. Nou, ek dink aan een kant is baie tydrowend. Ek weet van mense wat tot 3-4 weke aan een so item spandeer, maar die eindproduk is pragtig, want dit sal later ook daarby uitkom, want dit skep regtig hierdie mooi beelde. Maar ek wil eers oorgaan na ons volgende skyfie toe, voordat ons dan nou verder bietjie meer gaan uitbrei daaroor, want ons vra vir onsself nou eers die vraag af, maar wie is ek? En nou, hoekom het ons nou spesifiek vanoggend uit 'n geslagsregister uit saam gelees? Ons het almal by 12 verse saam gelees, en in die 12 verse was daar so 6 mense se name genoem. Maar dit is nogal baie interessant dat in daardie 6 mense se name wat genoem is, was daar bietjie uitgebrei oor 2 van die mense. So, wat probeer ons dan eintlik vir mekaar sê wanneer mense na die geslagsregister kyk? Dit voel baie keer of elkeen van ons net deel is om deel te wees. Ons is nou maar net daar om 'n nommer te wees, om 'n plek vol te staan, om 'n spesifieke kolletjie op 'n spesifieke plek van hierdie Diamond Dot kunswerk te wees, sodat ons ook ons deel kan bydra vir daardie hele prent wat op die einde van die dag geskep gaan word. Maar aan die ander kant sê ons ook vir mekaar, ja, ons is dalk nou wel deel van hierdie elkeen unieke kolletjie. Ons moet elkeen op ons plek wees en ons regte kleur uitstel,
Soos wat Paulus sê, ons moet almal die lid wees van die liggaam, waar ons veronderstel is om lid te wees van dit, help nie ek as vinger probeer 'n oog wees, of as 'n hand probeer 'n voet wees nie, want dit gaan nie werk nie. Want ek as hand is gemaak om sekere dinge te doen, ek as oog is gemaak om sekere dinge te doen ensovoorts. So, hierdie gedeelte sê vir ons dat ons elkeen se verhaal tel. Want hierdie geslagsregister, ja, party mense het dalk groter dinge gedoen, of sy name moes dalk uitgelig word vir sekere rede, maar dit beteken nie dat die persoon wat sy naam net genoem is, het nie 'n doel gedien nie. Hy was belangrik genoeg om deel te wees van hierdie geslagsregister, om sy naam opgeteken te hê in hierdie geslagsregister. In jou meer antieke tye, voordat ons nou, voordat die skryfkuns en dit gekom het, was dit algemene gebruik vir jou antieke persone, om jou geslagslyn waarvan jy afkom, so ver as moontlik te leer ken. Soos ek sê byvoorbeeld sê, ek is Stanley Strydom, seun van Gert, seun van Stanley, seun van Gert, en dit sover ek my geslagsregister terugken, dat my naam en my pa se naam so in die afgelope 4 geslagte met mekaar afgewissel is. So dit wil sê dat ons so in die oë van die antieke mense sou ek nie regtig 'n goeie lid van die samelewing gewees het nie, want ek sou my geslagslyn nie ver genoeg geken het nie. Hoe verder jy hom geken het, hoe beter sou jy wees. Nou, dit is wat hierdie verhaal, wat hierdie eintlik so mooi maak, want in hierdie geslagsregister is daar 2 name wat uitgelig word. Nommer 1, Henog. Ons het nou die lied van Henog saam gesing. Eintlik nog 'n baie gepaste lied wat gekies is vir vanoggend as 'n erediens. Want Henog het in baie van die Bybelvertalings staan dit pertinent. Hy het 'n naby verhouding met God geleef. Hy het naby God gestap. In Hebreërs word daar later ook na hom verwys weer, dat hy die naby pad met God gestap het, en dat God dit so uitgewerk het, dat Henog nie begrawe hoef te geword het nie, maar dat hy as 'n geheel mens opgeneem is na die hemel toe, om by Here te wees. En dit is net 3 persone wat daardie eer gehad het. Henog, Elia en natuurlik Jesus Christus. Die res is almal as sterflike mense begrawe nadat hulle gesterf het. En dan natuurlik die verhaal van Noag, wat natuurlik 'n verhaal heeltemal op sy eie is. Maar wat is een van die groot belangrike lewenslesse wat ons daaruit moet leer? En ons sien dit op ons volgende skyfie daarso. Ek weet nie wie van u hou baie van ek sien daai skyfie nie deurgekom nie. Ek vra groot om verskoning daarvoor. Maar ek dink so vinnig aan 'n verhaal wat ons saam gelees het, of as gekyk het as jonger mense, Igoli plek van goud. Ek weet nie wie van u kan Igoli plek van goud onthou nie. Maar op 'n stadium, hierdie groot magnaat in hierdie vervoermaatskappy, Chris Edwards, vra vir sy seun Steven die groot vraag af. Voordat Steven 'n groot groep mense moes gaan toespreek. Wat is daarin vir my? Dit is die uitgang wat jy daarvoor moet hê. En dit is hoe jy mense moet benader. Maar hoekom is dit belangrik om nie daardie uitgangspunt te hê nie? Ons gaan dit in ons volgende teksgedeelte sien wat ons gaan saam lees. Die laaste keer wat Jesus en sy disippels saam was volgens die volgorde van die Johannes Evangelie. Ons lees dit uit Johannes 13. Ons lees vers 1 tot 5 en dan gaan ons weer vanaf vers 15 saam lees. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld na die Vader toe oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is liefgehad. Hy het hulle tot die uiterste toe liefgehad. Jesus en sy disippels was aan tafel. Die duiwel het toe al klaar
vir Judas die seun van Simon Iskariot op die gedagte gebring om Jesus te verloon. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God toe teruggaan. Toe het hy van die tafel af opgestaan, sy boekleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehad het. Ons lees dan vanaf vers 15 ook saam. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as die eienaar nie, en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou, gelukkig is julle as julle dit ook doen. Daar is nou 'n voltooide prentjie van 'n diamond dot kunswerk, as ek die woord so kan noem, met elke kolletjie wat op die regte plek geplaas is, met so 'n fyn tankie wat amper soos 'n tweezer lyk. En dit is wat ons altyd moet in gedagte hou, want ons voel baie keer dat ons hierdie klein en nietige wese is, hierdie klein en nietige skepsel is, wat God sommer net hier geplaas het met 'n rede. Ons is nie belangrik genoeg om genoem te word nie, want ons is nie 'n Nelson Mandela of 'n F.W. de Klerk of 'n Paus Franciscus van die Rooms-Katolieke Kerk nie. Ons is ook nie Donald Trump nie, dankie tog daarvoor. Ons is ook nie van die Hamas leiers nie. Ons is maar net gewone mense wat hier is en hier optree en ons deel probeer doen. So ons nou maar net hier om die getalle vol te kry en te sê, ons is van 'n soveel persentasie van 'n spesifieke taalgroep, geloofsgroep, ras, ons kan nou natuurlik nog baie verder uitbrei ook. So ons is maar net hier om die getalle vol te hou. Maar wanneer 'n mens net 'n bietjie terugtree en na die breër prentjie kyk, dan kom ons agter, ons is baie meer as wat ons onsself wil toereken. Want dan sien ons hoe ons met ons unieke mensheid 'n verskil maak in die omgewing waar ons geplaas is. In Markus 13 word die verhaal vertel, Markus 10 word die verhaal vertel van Bartimeus, die blinde bedelaar wat langs die pad gestaan het of gesit het en bedel. En hy het gehoor dat Jesus verbykom en hy het begin roep dat Jesus na hom toe moet kom om hom te genees van sy blindheid. Maar daar was mense gewees wat hom stil gemaak het. Nou, dit is verskillende maniere hoe ons natuurlik 'n verskil kan maak in ons direkte omgewing sonder dat ons dit besef. Nou baie keer het ons 'n Jesus-verhouding met mense, dat mense pad met mense stap om te sê, maar ek wil graag hierdie groot, goeie verhouding met hierdie persoon hê en die oorgang van een fase na 'n ander fase of natuurlik net die herstel van 'n bestaande fase saam met 'n persoon meemaak, sodat ek soos Jesus 'n lewensveranderde pad kan stap saam met hom, of ek kan soos die raadgewers wees en sê, maar hoorie, ek wil net vir jou advies gee vir jou in jou situasie, wat net so 'n belangrike rol is, so dan word daar baie keer 'n naam en 'n stem gekoppel aan iemand wat 'n verskil maak in iemand se lewe, maar die belangrikheid van dit wat jy doen, moet mense ook besef, dat dit 'n goeie bydrae moet maak tot die persoon en sy omstandighede. Maar dan is daar natuurlik ook die rol van die onbekende vreemdeling. Jou onbekende vreemdeling word nooit in hierdie teksgedeelte genoem nie. Maar dis elke persoon wat 'n stukkie kos neergesit het of 'n geldjie neergesit het, die blinde gelei het na die plek waar hy moes sit en bedel in die oggend, of
Die persoon wat hom sou teruglei na sy blyplek toe. So dis 'n persoon wie se naam nooit genoem was nie, maar die daad wat die persoon gedoen het verrykende uitwerking gehad op hierdie blinde persoon, sodat hy elke dag langs die pad kon gaan sit, om sodoende vir hom ook 'n lewe te maak. So ons elkeen is dalk miskien in die oë van die groter prentjie, voel ons soos 'n onbekende vreemdeling. Maar wanneer mens net bietjie terugtree, dan sien ons is deel van 'n gesin. Ons is deel van 'n vriendskappe. Ons is dalk miskien deel van 'n maatskappy saam met wie mens werk, of deel van 'n aftreeoord waar mens bly, deel van 'n gemeente. So word ons uniekheid net al hoe meer gekleur in 'n spesifieke rigting om in te pas daar waar ons geplaas word. En dis dan, wanneer ons besef, maar in ons uniekheid is ons nie so gering nie, want op hierdie klein plekkie waar ek is ek dalk miskien nie op die voorblaai soos Donald Trump of wie ook al nie, maar ek is op die voorblaai van mense om my se lewens. En dit is die ding wat saak maak van hoe ek myself plaas. Jesus was bekend met sy aardse bediening, maar hy was nie so bekend soos wat hy wou wees nie. Want daar was nog steeds die wat nie in hom geglo het nie. Daar was nog steeds die wat hom wou vernietig. Wat heeltyd vra, is jy die Messias? Is jy die koning van die Jode ensovoorts? Ons vier nou juis sy lydenstyd waar Jesus verlaat aan 'n kruis moes gaan hang om te sê, my God, waarom het U my verlaat? En dis dan wanneer mens God se grootheid besef, wanneer mens sien hoe God ons in ons uniekheid deel laat word van sy grootheid, van sy heiligheid. Wanneer ons dan weer kyk na ons volgende skyfie, dan kom die vraag op wat ek eintlik toe wou gevra het. Op 'n stadium in die toneel van Egoli kom die groot magnaat van hierdie groot maatskappy Walco Internasionaal en hy vertel en hy sê vir sy seun, ek wil vandag vir jou 'n les leer wat jy as besigheidsman altyd moet leer en toepas wanneer jy 'n groep mense toespreek namens jouself of namens 'n maatskappy ensovoorts. En jy moet die volgende 5 woorde altyd onthou. Wat is daarin vir my? So wat kan ek daaruit kry? Hoe kan ek myself daardeur verryk? Ek dink wanneer 'n mens bietjie terugkyk na hoe baie van ons regeringsamptenare en voormalige regeringsamptenare deesdae in die sop is, dink ek daar is regtig bietjie grense wat mens moet trek, want selfverryking beteken nie ek moet myself totaal verryk en laat groei deur hierdie nie, want ek moet weer eens onthou, ek is deel van 'n breër gemeenskap. So enige besluit wat ek neem, enige optrede wat ek maak of hoe ook al, gaan verrykende gevolge hê op 'n pad vorentoe. En iemand anders kan dalk te nagekom word. So ek mag dalk miskien hierdie groot sukses behaal ten koste van ander mense. Die geskiedenis is vrot van voorbeelde van hoe gemeenskappe, organisasies, lande op hulle knieë gedwing is as gevolg van persone wat daardie uitgangspunt gehad het van wat is daarin vir my. In die lydenstyd van Christus was dit alles behalwe die vraag wat hy gevra het. Wanneer mens kyk na ons volgende skyfie, dan is dit juis die vraag wat ons onsself moet afvra.
wat kan ek daartoe bydra? So dit wil sê, ek met my uniekheid, met my unieke kleurskakering, my unieke nommertjie van hierdie groot diamond dot prentjie, wil nou in 'n ander deel ook 'n verskil gaan maak en my uniekheid gebruik, sodat hulle ook hulle uniekheid kan ontdek en kan groei. En dit is Jesus se uitgangspunt wat hy gehad het. Hy het die hele tyd gekyk van, hoe kan ek nommer 1 daaruit groei, wat kan ek daaruit kry, wat's daarin vir my, maar hoe kan ek dit toepas, sodat ek die volgende vraag kan vra van, wat kan ek daartoe bydra, sodat ek suksesvol kan wees, sodat 'n ding kan uitwerk, soos wat ek graag wil hê, dit moet uitwerk, sodat almal voordeel daaruit kan kry, en ons hierdie koinonia, hierdie eensgesindheid gevoel kan hê, as deel van hierdie proses waarmee mens besig is, of deel van hierdie groepering mense waarmee ons sit, elkeen van ons waardig kan voel, en weet, ons is net so belangrik as die persoon wat langs ons is. En dit is ons groot uitgangspunt wat mens altyd na moet kyk, en dit is die voorbeeld wat Christus vir elkeen van ons nageleef het van, hoe kan ek 'n bydrae maak deur dit wat ek in my ingekry het, sodat dit tot voordeel kan wees van soveel meer. Dit gee vir ons 'n sensitiwiteit vir mense en hulle situasies om ons. Nou kom ons maak dit bietjie prakties. Ek het vanoggend, toe ek so bietjie deur Facebook blaai, toe kom ek af op 'n stukkie wat my nogal baie geraak het, en ek het myself nogal baie in daardie stukkie raak gesien. Die storie word vertel van 'n muis wat die dag uit sy gaatjie uit die gaatjie uitloer van die groot huis waarin hy bly. En hy sien dat die boer en sy vrou in wie se huis hy nou vir hom nes gemaak het 'n pakkie gekry wat hulle besig is om oop te maak. Hy gaan kyk na die pakkie, of hy gaan kyk so daar van 'n punt van waar hulle hom nie kan sien nie, en hy sien toe hulle die pakkie mooi sorgvuldig oopmaak en uithaal, dit is ook maar arme mense wat daar bly, toe sien hy binne in die pakkie is daar 'n muisval. En hy besef, hy is nou kniediep in die moeilikheid met daai muisval wat hy het, wat hy raak sien daar. Hy hardloop uit so vinnig wat sy beentjies hom kan dra. En hy kom by die hoenderhen, en hy sê vir haar, hen, help my asseblief, die boer en sy vrou het 'n muisval gekry, en dit is 'n kwessie van tyd voor ek doodgaan. Toe sê sy net, weet jy wat, met net nie die kaas of die aas vreet wat hulle daarop sit nie, dit raak my nie veel nie, ek gaan my net aangaan om eiers te lê soos wat ek altyd moet, okay. En die muis toe nou maar daar weg. Die muis kom daar by die skaap, en hy sê, skaap, help my asseblief, die boer en sy vrou het 'n muisval gekry, en dis 'n gewisse dood vir my in die volgende paar dae. Die skaap kom net so en sê, dit raak my nie. Ek gee wol, soos wat nodig is, sodat hulle vir hulle self klere kan maak en die res kan verkoop. Wees jy maar net versigtig. Jy weet dis gevaarlik, so bly weg daarvan af. Nee, okay, dis reg. Hardloop na die koei toe. Koei, help my asseblief. Want hier die boer en sy vrou het 'n muisval en is gewisse dood vir my. Al wat die koei sê is, ek sal vir jou bid, sterkte. En die muis is baie hartseer, stap by terug na die huis toe. Die muisval word gestel, en hier in die middernagtelike ure hoor hulle 'n slag. Die muisval wat knip. Boervrou staan op en gaan kyk dadelik wat aan die gang is, maar daar is nie 'n muis in die muisval nie. Daar's 'n giftige slang. En toe sy naby die slang kom wat se stert in hierdie muisval vasgevang is, toe val die slang haar aan en pik haar. Die boer
kry toe sy goed reg en hy jaag met haar na die naaste hospitaal toe waar sy opgeneem word. Sy word daar behandel vir die gif wat in haar is en sy verlaat en sy word in 'n ontslaan want daar's niks anders wat hulle vir haar kan doen nie. So toe hulle by die huis kom, toe laat die boer haar gemaklik lê. Toe gaan vat hy die hoender en hy slag die hoender en hy maak vir haar 'n lekker hoenderstew en sop om te eet. Later van tyd, toe sy nog sieker word, begin al hoe meer en meer mense haar te help en by te staan. Die dag toe sy sterf, toe slag die boer die skaap om vir haar sodat die mense daarom kon kos kry by die begrafnis en hy verkoop die koei aan 'n slagter sodat hy geld kon hê om haar te begrawe. Wie bly oor? Die muis. So wanneer ons in 'n situasie kom, moet mens nie altyd met self distansieer, soos wat die hen, die skaap en die koei gedoen het nie. Ek sê nie mens moet altyd vir almal help wat in hulle situasie is nie, maar partykeer is 'n oor en 'n empatieke stem al wat nodig is om 'n persoon net te help om selfperspektief te kry en nie net die persoon of die wese af te jak wat in daardie penarie is nie. Dit is dan wanneer die vraag weer deurkom, wat kan ek bydra tot daai situasie? Want elkeen van ons laat 'n nalatenskap agter. Ons volgende skyfie waarna ons gaan kyk is 'n lied waarna ons gaan luister. 'n Lied wat deur Bob van Blerk, Steve Hofmeyr en nog ander kunstenaars gesing word en dit gaan juis oor die nalatenskap van so klein as 'n speelplek tot so groot as 'n landstreek wat ons 'n deel van het om na te laat vir ons nalatenskap sodat ons 'n verskil kan maak en ook ander mense se lewens. Kom ons luister dan ook na hierdie lied saam. Baie dankie. Wil die klank nie werk vandag nie. Waar gaan jy speel met jou maatjies? Waar gaan jou spore toe waai? Waar gaan jy val, gaan jy opstaan en huil en waar gaan jy staan na die sonsak wat myle strek? Wat los ons oor vir ons kinders? Wat gaan ons eendag kan wys? Wat is nog reg of verkeerd, wil ek weet, wat maak ons as jare se sweet te vergeet te gaan? Ek los vir jou die son en die see en die land, my kind, beloof jy sal my aan die einde vind, my vlag sal aanhou waai, die sade sal ek saai vir jou, en jou veilig hou. Ek los vir jou die son en die see en die land, my kind, die Here oor my ons sal 'n lewe vind, my vlag sal aanhou waai, die sade sal ek saai vir jou, ek beloof jou, die land behoort aan jou.
los vir jou die son en die see en die land, my kind. Beloof jy sal my aan die einde vind. My vlag sal nou waai, die sade sal ek saai vir jou. En jou veilig hou, ek los vir jou die son en die see en die land, my kind. Die Here wil my ons sal in lewe vind. My vlag sal nou waai, die sade sal ek saai vir jou. Ek beloof jou, ek beloof jou. Die land behoort aan jou. Voordat ons self weer die vraag afvra, moet ons of weer kommentaar lewer oor wie is ek, waar is ek geplaas, wat is my doel? Moet ons altyd onthou, ons is deel van 'n breër prentjie en ons elkeen het ons unieke bydrae wat ons wil maak. Ons almal is nie geskape om op die voorblaai te wees soos Donald Trump of wie ook al nie. En ons fokus moet dit verskuif na hoe kan ek op die voorblaai wees van die mense se lewens wie ek vandag, môre, die dag na môre kan raak. Soos Christus met sy optrede, sonder om enige groot bravades te hê, altyd 'n verskil gemaak het in die mense van die hier en die nou. Mag sy nalatenskap in elkeen van ons voortleef en deel word van ons DNA. Kom ons buig saam die hoofde. Here, help ons asseblief om as mens ons uniekheid so te omhels en uit te leef, dat u grootheid, u handtekening altyd in ons sigbaar sal wees en uitgestraal sal word. Dat ons met daad en waar nodig is woord, dan ook daardie Matteus 28 opdrag kan uitleef. Amen. Ek is nou nie seker nie, die kollektief vind dit in die banke plaas. Goed, ons gee geleentheid vir die diakens, baie dankie. Levensvors en koning, u het triomfeer. Hoe was u verneder, hoe het u geleid? Hoe is u verheerlijk, u voorheerskappij? Jesus, ons eer u, opgestane Heer, levensvors en koning, u het triomfeer. Jesus, ons eer u, opgestane Heer, omdat u oorwin het, sal ons triomfeer. Hoe was ons gebonde, hoe was ons verknagt, u bereid tot lewe, van vir ons te weg. Jesus, ons eer u, opgestane Heer. Nou het ons toekoms, lewe by ons Heer. Baie dankie ook aan ons losbaan en ook die diakens.
Ons lied waarmee ons gaan afsluit vandag is die baie bekende genade onbeskryflik groot. Ek hoop ek het hom daar sê. Genade onbeskryflik groot, want dit is net weer eens daai bevestiging dat God na elkeen van ons wil uitreik. Maak nie saak hoe vernaam of hoe onbekend ons is in die oë van die samelewing nie. Ons almal ontvang dieselfde genade, ons almal ontvang dieselfde liefde, dieselfde toewyding van 'n God wat vir ons lief is. Kom ons staan en ons loof die Here hartlik saam met daardie lied en dan vra ek dat jy sal bly staan asseblief vir die seënuitspraak. Baie dankie aan die span. Geliefdes, ontvang die seën van die Here en weet dat God by ons sal wees, nou en vir altyd. Hy wil saam met ons 'n padstap van genesing, 'n padstap van versoening, 'n padstap om ook ons plek vol te staan vir altyd. Die Here seën en beskerm u. Hy verhoor ook gebede. Amen. Alles is genade, onverdiende guns alleen. God kom red ons van die sonde, deur sy liefde van sy Seun. In sy raadsplan lang tevore, is ons uitverkies in hom. Deur geloof in Jesus Christus, is ons nou sy eiendom.
God wat ryk is in genade, reik na ons sy Vaderhand. Jesus wys ons wat is liefde, liefde ver bo ons verstand. Jesus kom en gee sy lewe, laat ons God se liefde sien. Hierdie redding is genade, wat ons nooit ooit kan verdien. Hierdie redding is 'n gawe, waarop niemand sou kon roem. Bedelaars en sondeslawe kan hulself u kinders noem. Ek wil met my hele lewe, nou my lewe aan u wy. Alles is genade, onverdiende guns aan my.